welkom terug by nog 'n ander episode van Erongo Talk. My naam is en ons kuier vandag by die Platz Am Meer Mall. Nou die is ook die nuwe plek waar ons kantore geskuif het, so julle kan gerus inkom en vir ons hallo kom sê. Ons gaan julle die nuus bring, so mix and match in Engels, en ons gaan ook vir julle die weer en getye ook bring. Nou Christie Sitzer gaan vir ons 'n getuienis gee hoe hy sy vrou bygestaan het toe sy met kanker in 2020 gediagnoseer was. So bly ingeskakel, ons is weer terug by julle. Now time for our news. The husband and wife who committed suicide in their Swakopmund home on Sunday allegedly did it to put an end to a life of terminal illness that he suffered from, while she allegedly did it because she loved him too much to be without him. That was apparently what was written amongst others in the suicide note, which was left at the scene and on Monday read by the wife's colleague before it became part of the evidence confiscated by the police forensics officials. He had a blood condition and he did not have time left, and she loved him too much to be without him. That was apparently the reason why this tragedy happened, the colleague told Erongo 24/7. Top investigator Nelius Becker and national forensics expert Paul Ludik were among the officials at the house in Goshawk Street in Swakopmund's Vogel Beach suburb, where the deceased was still in their bed where they died after allegedly drinking something. The couple also euthanized their pets, a dog and a cat. On Monday afternoon, the police were still reluctant to release the couple's identity as they were foreign nationals. The husband was a South African citizen and the wife a British citizen. They apparently have one son and they operated a business that provided services to Swakop uranium. The embassies were informed and have to, in turn, inform the relatives. No one wants to read about their death of the family in media before it is officially released, said police spokesperson Deputy Commissioner Kauna Shikwambi. Moving on to our second story. The first fuel price hike for 2022 motorists face on Wednesday won't be the last, economists have warned. Filling a fuel tank this February will be nearly 35% more expensive than in February 2021. A year ago, a litre of petrol at Walvis Bay cost 11.85 Namibian dollars. On Wednesday, it will be more $4.10 more expensive than the $11.85 last February. The diesel price at the coast will increase to $15.98 compared to $11.88 a year ago. Given the weaker Namibia dollar and higher global oil price expectations, Simonistorm foresees fuel price hike for March and April too. Reacting on government latest fuel price announcement last week, Simonistorm said the Mines and Energy Ministry will fund under-recoveries by using funds from the National Energy Fund. And under-recovery means the pump price paid by consumers is lower than the cost at which fuel was imported. Last month alone, under-recoveries amounted to 67 million. In the last 12 months, the Ministry of Mines and Energy incurred a net under-recovery of $9.28 per litre on petrol and $5.60 per litre on diesel, Simonistorm said. Moving on to our third and final story, Namibian Prime Phosphate has already put in motion the process for applying for another environmental clearance certificate for the Plant Sandpiper Marine Phosphate project near Walvis Bay. According to a public notice placed in a daily newspaper, an environmental assessment and public hearing will take place for the proposed project. This after the High Court last year issued a court order that no activities may proceed at the project without an ECC. The court found that NMP did not apply in the prescribed manner for the certificate during the relevant time and was without an ECC.
The court, however, declined to declare its mining license invalid. At the time, NMP said its mining license, ML170, and the rights conferred to the company thereunder are not affected by findings of the court and remains valid. The legal proceedings were aimed at challenging the validity of the license, which was issued by the Mines Ministry in July 2011. Now, if you'd like to read the stories and many more, don't forget to visit our website on www.erongo.com.na. Waar my vroukie sit daar agter waar sy deur die trauma gegaan het van borskanker. Hulle weet 2020 kom die Here en die Here kom, hy kom shake my grondgebied en hy verander my karakter. Ek vra vir die Here die dag wat ons hoor en ek vra vir die Here, maar hoekom ek? Die ander ek by die huis kom, len slaap ek en normaal baie dinge deur my mind, maar die Here vra my, hoekom jy nie? Wat maak vir jou anderste as die volgende ene? Ek sê vir die Here, maar Here, ek doen dan alles wat U wil hê, maar die Here sê, maar jy is nog nie op die plek waar ek wil hê jy moet wees nie. En ek kyk rondom my en ek besef toe, maar waar wil die Here hê moet ek wees? En julle weet, ons beweeg die oggend na die 20ste, ons beweeg na die sentrum toe in Swakopmund, nucleus center toe en die oukie kom ry, Reiner as sy naam, hy kom ry uit Windhoek uit die oggend en hy sê, luister, ons moet nou die nucleus spuit insit en hulle sukkel om die spuit in te kry en ek sê weer, Here, wat is besig om te gebeur hierso? En ek begin te leer ook die mediese terme van hulle praat van lumpectomy en mastectomy en ek sê, ja, ek het nog nooit eens geweet nie. En hy sê, luister die Christie, vat hierdie toenis oor, gaan geen sit vir dokter jou bou, hy sal weet wat om te doen. Ons ry deur en ek en Angelina ry, my oudste seun is saam met ons kom by die hospitaal. Dokter sê, Christie, ons gaan nou moet kyk wat gebeur. Ek sê, dokter, ja, maar soos ek gehoor het, dit gaan jy net 'n lumpectomy doen. Sê vir my, wat is 'n lumpectomy? Die dokter verduidelik vir my, maar ek is nie op daai level van die mediese terme nie. En jy weet, so 'n tydjie in die operasie kom dokter terug na my toe en hy sê vir my, luister, ons moet 'n call maak. Ek vra, dokter, hoe nou? Dokter het gesê, ons gaan net die limf strek. Hy sê, nee, dit is baie erger as net die limf. Hy sê, meneer, jy moet nou 'n keuse maak, of ons trek die limfs en ons kyk na 3 maande en dan kyk ons weer. Ek sê, dokter, kom gee vir my so 5 minute en dan praat ons weer met mekaar. En nou moet julle weet, nou sit ek in hierdie gedeelte waar ons 'n bors praat. 'n Bors is baie sensitief, want dit is deel van 'n vrou se image. Maar die gees van die Here kom by my op en hy sê vir my, maar Christie, maak jy regte call in jou lewe in. En ek sê toe vir die dokter, kom ons verwyder die bors. Hy vra vir my, is jy seker? Ek roep vir Angelina nader en ons praat daaroor en ek sê, as ek kyk wat die gees van die Here vir my gewys het, dan verwyder ons hy hele bors. En julle weet, terwyl ons die bors verwyder is besig, hulle sê so 5-6 ure, wat dokter klaar die tumors uitgehaal het, kom dokter na my toe en hy sê vir my, Mr. Sitzer, you have made the right call. Julle weet, dus die tumor al besig om af te beweeg na die longe toe, om besig om haar gaan aan te tas. Hy sê vir my, dis die beste call wat jy ooit in jou hele lewe gemaak het. Nou weet julle, ek gaan deur hierdie proses en ek weet nie hoe om dit te hanteer nie, en ek staan daar buite, ek kan my oudste seun is saam met my, en ek vra vir die Here, wat nou hier vanaf, ek ken mos nie hierdie pad nie. Hy sê vir my, die tyd waar ek daar binne kan staan, hy sê, moet jy net nie worry, doen jy net wat ek vir jou sê. Hulle stoot vir Angelina, 6 ure stoot hulle van uit die operasiesaal uit en my oudste seun begin te huil en ek sien sy ma lê daar en ek staan en ek sê, Here, ja, dit is die journey van julle weet wanneer ons mos ook gaan trou, dis al hierdie beloftes. Jy's deur siekte en ek is lief vir jou. Maar die Here kom toets vir my en die Here vra vir my, tot hoe ver is jy bereid om te beweeg? En ek kom by haar en wat sy wakker skrik en sy begin te huil. En ek sê van, moenie worry nie man, alles sal reg wees. Sy het nie nodig om bekommerd te wees nie. En ek gaan nie aan die huis toe, ek en Nathan, en ek kom by die huis by die kleintjie en sy suster, en my skoonma staan en hulle vra, hoe nou? Ek sê, al wat ek vir julle kan sê is, sy is in goeie hande in.
En ek gaan op na die kamer toe en ek gaan slaap, maar julle weet, ek kon nie die aanslaap nie, want ek gaan so baie dinge deur my mind. En ek vra vir die Here, U sal moet deurkom dat U vir my op hierdie journey kan leer, want ek weet nie wat om te doen nie. En die Here is besig om saam met my te werk deur hierdie journey en Jeline begin te raak. Die volgende dag gaan haal ons as sy kom met en sy sê haarself van die vrolike gedeelte is weg, die immuns is weg en is 'n geheilery en nou moet ek sterk staan. En wat gebeur ons beweeg nader na Kersfees toe en ek praat en ek kyk die wond en ek sê wow, maar dit is erg en ek sê vir hulle, vir die familie, vir die kinders, luister hierso, ons moet vanaand en elke aand moet ons by jou ma gaan sit en bid ons en ons vra ons vir liewe Jesus, dat liewe Jesus vir haar wat genees. Julle sal nie weet, ek het my so botteltjie anointing olie gekoop. Dan ek in die aand my vinger gevat, dan smeer ek my vinger oor daai wond. En ek het gesien hoe die Here besig is om my wond te heel. Nou kan ek dit nie vir self was nie, maar ek dink maar jou ma's moes daai jou ma kan vir jou was. Nee. My ma gaan nie vir my was, jy gaan vir my was. Ek sê ja. Ja, dan trek ek maar uit en ek vat my shower toe en ek was vir haar, maar min weet ek dat die Here besig is om ons wêreld vir die eerste keer nader na mekaar toe te bring. Wanneer ons in huwelike intree en wanneer ons sê ons is by mekaar, dan is daar nog binnekant baie dieptes wat ons nog nie mekaar gevind het nie. Die Here bring in hierdie proses, bring hy vir ons by mekaar en hy begin ons wêrelde verstaan en ons kom by mekaar en ek sit op my knieë en ek sit en was vir haar, ek smeer vir haar en ek trek vir haar aan en ek sê vir die Here, wow, dis daarom wonderlik met dit waarmee jy besig is. Nou as dit Kersfees gekom, sy maak altyd die bome op en ons trek vir ons aan, ons kan nêrens gaan nie, van ma siek en dan sê sy vir my, luister hierso, gaan sit vir ons 'n Kersfees movie aan. Ek sê nee, dit is reg. Dan sê ek nee, ek wil gewoon na my suster toe loop. Sy sê nee, kom 'n Kersfees movie. Ek het al seker in Desember 50 Kersfees movies, dieselfde goed oor en oor te kyk. Maar wat ek hier besef, dit gaan nie oor die Kersfees movies nie. Dit gaan oor die daar wees. Weet dat daar's iemand wanneer ek my oë oopmaak wat daar by my is. En ek besef hierdie gedeelte en ek vat hy foundation met die support gedeelte dat ja, dit is waar my voorwaardige plek is lang as 'n naam vir hy deur te dra. Ons begin met die chemo en ons kom by die oncology center en ons ontmoet almal daar en hulle vat vir ons deur en ek sit daar so. Ek is altyd ene was dit baie moeilik om van die werk af te vat, maar die Here sê vir my, hier sal jy moet deur staan van jy moet nou 'n besluit maak. En ek besluit ook nee, gaan hierdie pad saam met haar stap. Hulle sê vir ons is 16 sessions. Ek sê, "Jo, dis daarom baie wat ons moet deurgaan." En hulle vertel toe vir ons van hulle, ek weet nie hierdie wat hulle deurgaan, is so 'n rooi sakkie en hulle sê die rooi sakkie is baie aggressief en dit is die ene wat jou baie siek maak. Voordat hulle die rooi sakkie introduce en hulle praat van iets van die Bybel, stop op hulle en hulle sê vir hulle nee. As ons lees wat die Bybel sê die blood of Jesus maak gesond. Die Here het al reeds vir ons se sondes gesterf. En hy acceptance wat sy gehad het, introduce ons hy chemo binne na in. En ek dink, die vrou is daarom tuis soos 'n ratteloop van almal praat dan van hoe hierdie chemo gaan maak. Maar dit was net die acceptance gewees en terwyl ons besig is met die chemo sessions, dan begin te slaap en Jeline. So ek sit 5 minute begin te slaap sy vir die medisyne wat hulle insit en ek het op 'n tyd gedink, maar luister hier, hoekom sit ek hierso van? Is 5 minute, dan slaap sy vir 3 ure en wat help het ek sit hierso. Maar weer eens soos ek gesê het, dit gaan oor die daar wees. Dit gaan oor die liefde wat daar is. Ons loop hierdie gedeeltes by en die hare is besig om uit te val en jy kan sien dat die hele voorkoms begin te anders te raak. En ek sê van nee, maar ek is nog altyd net so lief vir jou soos wat ek nog altyd lief gewees het. Dit het niks verander nie. So en ons gaan hierdie ding en is nou doekietjies dra en wat en ek kom eendag by ek sê van my vrou, hoekom moet jy wegsteek? Dit is wat dit is. Die wêreld moet sien wie en wat ons is, want baie kere het ons hierdie hidden agendas in ons lewe wat ons wegsteek agter 'n masker en ons sien nie die true reflection van onsself nie. Ek sê vir haar man, los daai doekietjie besigheid en sê loop aan toe met 'n kaal kop soos myne. Net so kaal, nog kaaler as wat myne is. Maar ek sien hoe sy besig is om self-confidence te kry van hoekom sy het ge-accept in die omstandighede wat sy is. En die acceptance het begin te gemaak dat sy selfverseker geraak het en sy kan hierdie journey begin te aanpak. En ons loop hierdie journey en ons het baie wonderlike vriende en baie dinge op ons pad gekry. Maar sy vra toe vir my, hoekom sê jy altyd vir almal wat het gebeur dat ek my bors gaan verwyder? Ek sê vir haar, luister hierso, hoe meerder mense dit weet, hoe beter van ons sit in kringe in waar ons mense met gebedsgroepe het wat intercessors is.
mense wat vir ons kan intree, mense wat omstandighede kan laat verander. So ek gaan vir hulle sê, jy gaan nie vir my vertel nie, ek gaan vir hulle sê, so as hulle vir my bel, hoe gaan dit my doen? Ek sê, nee, my vrou het nog deur hierdie ding gegaan, so tree jy net in vir ons en ons bid vir ons, en julle sal nie glo nie, ons kan die vreugde begin te sien het, waar het ons geaccepted in die omstandighede waar ons is, en waartoe God besig is om vir ons te vat. Wanneer ons in hierdie situasies is en ons kruip weg en ons kan nie accept waar ons in is nie, dan kan God nie deurkom om vir ons deurbrake in die lewe te gee nie. En julle weet, en ek sien, ek kan eintlik die hare begin te tel het, hoe hulle teruggroei. Ek sê, jy, as die hare teruggroei, lyk my vroegie van die dag soos Rapunzel met die lange hare. So, en ek sê, en dit is amazing, en ons kan toe oor hierdie omstandighede kan ons begin te lag. Maar julle weet wat ek leer het hierdie hele gedeelte uit. Ons gaan deur die chemo, ons gaan deur die bestraling, wat is daarna? Daarna is dit net opvolgwerk. Maar ek besef toe weer eens, dat 80% van die kankerbehandeling is jou liefde en die support function. Ek sê toe vir haar, man, luister, dit is amazing, van daarna kan er niks meer gedoen word nie, maar die liefde wat ons vir mekaar het, is die liefde wat vir jou van gesond maak. En ek dink terug aan hier wat sy vir my so gerenoveer het oor hierdie Christmas movies dat ek moet len kyk, dit gaan net oor die daar wees. En vir die eerste keer kan ek en my vrou se wêrelde by mekaar kom. Ons is 18 jaar getroud, my gedog, nee, om te provide, om werk toe te gaan, om 'n huis te gee. Dit is wat sy wil, maar dit is nie. Sy wil die laaste, van die Bybel sê, om jou naaste lief, maar jou vrou en jou man is die naaste. En ek besef die gedeelte, en ek beweeg in Februarie maand, loop ek in die tuin 'n bietjie gestres. Ek praat saam met die Here se dag soos hierdie bewondering. Ek vra vir die Here, Here, luister, is op wanneer toe ons op pad. Jy moet vandag moet jy vir my 'n antwoord gee. En julle weet, daar's een skrif in die woord wat sê, by elke donker wolk is daar 'n silwer randjie. En die tyd wat ek met die Here praat, wys die Here vir my hierdie silwer randjie in my lewe in, en die Here sê, moenie worry nie, man. Dit gaan net tydelik wees. Dit is iets wat jy moet deurgaan in jou lewe in, om sterk te raak, om na die volgende chapter in jou lewe toe te beweeg. En dit is amazing gewees, en ons kon begin te lag vir die eerste keer in die huis oor 'n situasie wat baie morbid is. En ons kon deur hierdie gedeelte beweeg, deur ons support systems. En vir die eerste keer sal julle nie glo nie, begin te leer ek die gesin, waar ons begin te godsdiens in die huis in sit, en waar hulle se ma vir hulle begin te leer dat elkeen 'n gedeelte kry om te bid. En ons familie, ek en die 2 seuns en die dogter, ons begin te trek nader na mekaar toe, van hulle kan sien dan nou ma en pa se liefde vir mekaar. Ek sê vir hy's een gedeelte wat niks in die lewe is nie, maar die grootste gedeelte is dat die Here het vir jou teruggegee aan my. En ek sê vir die Here, dankie vir die gedeelte wat hy gedoen het. Dit is moeilik geweest, maar ek het nooit een oomblik op my mind geloop. Ek het geweet dit is hard en gesê, maar ja, Here, hoekom dit en hoekom dit dat nie? Ek het die opportunity gesien van dit was vir my 'n amazing journey geweest, want ek het vir die eerste keer in my lewe geleer hoe om 'n ander antiese kind regtig maar lief te kry. En dit was amazing geweest. So dit is wat ek vir môre wil laat en sê, my journey wat ek deur, dit is nie 'n journey van morbidity. Ons moet allow, as hierdie dinge gebeur in ons lewe, dan moet ons dit accept en ons moet die beste van dit maak. As ons hier die beste van omstandighede maak in ons lewens in nie, dan kan ons nie ons battles oorkom in die lewe nie. En die een ding wat ek geleer het is, moenie probeer iemand anders se wapenrusting aantrek nie. Fight jou battles met jou own wapenrusting. Weet jy oorkom het. Mag die Here vir julle seën. Lekker dag vir elkeen en God bless you.
Sandwich Harbour 4x4 recently launched an excursion, shipwrecks and diamonds spanning over 3 days. Travelling south through the Quiso Delta lies the beautiful Sandwich Harbour where the dunes meet the sea. Travelling through the majestic dunes, the first shipwreck sighted on the way to Mio Bay is the Shawnee, which is a transport tug. For the night, the Namap camp, situated about 200 kilometers away from Walvis Bay, provides accommodation in the form of tents, complete with hot showers. Early the next day, the next destination is Mio Bay, where whale bones can be seen from whaling done in the area is littered across the beach. Also to be seen is the remaining surf boats used as transport in the early 1900s. Further travelling inland, remnants of the mining settlements Charlottenvelde and Kernberger gives us a glimpse into how the settlers and the contract labourers lived here. With a stunning view of the ocean and the dunes, a champagne and oyster sundowner completes the day. On the way back to civilization, the Edward Boland shipwreck can be seen, which now lies about 600 meters inland. Final stop of the excursion is Conception Water, which served as another source of fresh water for the mining settlements. This exhilarating adventure is concluded with some dune driving. Join us again next week on Erongo Talk as we delve deeper into the rich history of each place visited. Die weerberig vandag. Vir Walvis Bay het die son 16 minute voor 7 opgekom en sal 11 minute voor 8 sak. Walvis Bay sal 'n maksimum van 22 grade Celsius ervaar met 'n minimum van 17 en 'n maksimum van 22 grade Celsius voorspel vir môre.
'n noordweswind gaan waai met 'n spoed van 13 km/h. Vir Swakopmund het die son 18 minute voor 7 opgekom en sal 11 minute voor 8 sak. Swakopmund sal 'n maksimum van 22 grade Celsius ervaar met 'n minimum van 17 en 'n maksimum van 22 grade Celsius voorspel vir môre. 'n wes-noordwestelike wind gaan waai met 'n spoed van 11 km/h. Vir Henties Bay het die son 16 minute voor 7 opgekom en sal 11 minute voor 8 sak. Henties Bay het 'n maksimum van 22 grade Celsius met 'n minimum van 17 en 'n maksimum van 22 grade Celsius voorspel vir môre. 'n weswind gaan waai met 'n spoed van 11 km/h. Vir Arandis het die son 19 minute voor 7 opgekom en sal 13 minute voor 8 sak. Arandis sal 'n maksimum van 26 grade Celsius ervaar met 'n minimum van 15 en 'n maksimum van 27 grade Celsius voorspel vir môre. 'n weswind gaan waai met 'n spoed van 13 km/h. Vir Osakos het die son 21 minute voor 7 opgekom en sal 16 minute voor 8 sak. Osakos sal 'n maksimum van 30 grade Celsius ervaar met 'n minimum van 14 en 'n maksimum van 44 grade Celsius voorspel vir môre. 'n suidweswind gaan waai met 'n spoed van 13 km/h. Vir Karibab het die son 22 minute voor 7 opgekom en sal 18 minute voor 8 sak. Karibab sal 'n maksimum van 29 grade Celsius ervaar met 'n minimum van 14 en 'n maksimum van 32 grade Celsius voorspel vir môre. 'n wes-suidwestelike wind gaan waai met 'n spoed van 13 km/h. En laaste, vir Omaruru het die son 22 minute voor 7 opgekom en sal 19 minute voor 8 sak. Omaruru sal 'n maksimum van 30 grade Celsius ervaar met 'n minimum van 13 en 'n maksimum van 33 grade Celsius voorspel vir môre. 'n wes-suidwestelike wind gaan waai met 'n spoed van 11 km/h. En dit was jou weerberig vir vandag. En ons het aan die einde van ons episode vandag gekom, maar as jy wil ons nuus lees, kan jy ons webwerf kuier wat www.erongo.com.na is. Ek herhaal weer, www.erongo.com.na. En as jy enige nuus het wat jy wil met ons deel, kan jy ons WhatsApp en Telegram nommer skakel wat 0808117040 is. Ek herhaal 08117040. En as jy enige tips het, kan jy e-pos stuur na ons nuwe e-posadres wat nuustips@erongo.com.na is. Ek herhaal nuustips@erongo.com.na. En van my kant af, vlei my stories uit, ons gesels weer. Totsiens.